Fijne hand? Hallo. Hi. Ek wil net soos 'n rapper my sonbril aansit, hè? Kan ek hierdie hele onderhoud doen met 'n sonbril? Dit voel hoekom baie nie? persoonlik, Ek né? dink mense weet Lekker wie jy is. oogkontak. Hallo. Ek lyk nou 'n bietjie blind. Asof ek klavier speel. Soos Beethoven, net was nie Beethoven nie. Was dit Stevie Wonder? Wie weet. Ek is baie slim. Beethoven was doof. Nie, ja, Wie gee om? Wie gee om? maar it was amazing dat hy die goed kon skryf. Sou jy sê jy's ons tyd se Beethoven? Sou Wat jy sê jy het sy breinkapasiteit? Jy kan maar eerlik wees. Nee. Waar dink jy lê jou IQ? Ek weet nie. Ek is te bang om te kyk. Het jy al getoets? Nee. Van daai online. BuzzFeed tel nie as 'n mos nou nie toets nie. dit. Maar jy het nog nie jou IQ getoets nie. Nee, hoekom? Ek sien jy kyk so vir my asof jy weet wat Asof dit ek is. dink jy stupid. Nee, ek dink net dat daar is dalk moontlikhede dat ek dink kunstenaars is van die slimste mense ooit. Okay. Hulle moet wees. Want ook jy moet baie slim wees om te dink hierdie gaan werk. Of jy moet fucking stupid wees om te dink dit gaan werk. En so of jy moet delusional wees. Ja. Jy moet delusional wees. Okay. Maar ek dink delusional mense moet inherent baie slim wees. Anders is ons net stupid. Ja. Ek wil nie stupid wees nie, Emil. Wel, ek dink dis hoe stupid werk is. Jy het kies. Ek wil nie stupid wees nie. So, okay. Kom ons begin by die begin. Waar is ek gebore? In Van Reinstorp. Vra al die Waar kakboring is Van vra. Reinstorp? Ek is gebore Van Reinstorp is ek dink eers die Here is- weet waar dit is nie. Dit is Hy weet. 3 ure weg van die 4 ure weg van die Kaap af. Ek dink regtig as die wegraping eendag plaasvind. Weskaap. Weskus, dit is die poorte van Namakwaland. Okay. Dis so jy moet Springbok, as jy Springbok toe wil ry, moet jy deur Van Reinstorp of moet jy verby Van Reinstorp ry. Maar dit is verskriklik klein. En ek het eers in Klawer, ek was in laerskool Klawer wat nog kleiner is as Van Reinstorp. In jou skool. Nee, in jou graad. ek dink daar was 3,5 studente. Die half was 'n 4 maande oue baba want die crash was sommer saam met die laerskool. Nee, dit is 'n baie baie klein skool en dit was ook toe Van Reinstorp was groter. Maar dit Van Reinstorp was so 20 km weg van Klawer af. So dit was alles so half in 'n baie klein blokkie. Maar verskriklik dis 'n ander wêreld. As ek nou dink aan hoe ek groot geword het en waar ek groot geword het. Ja. Totale ander lewe. Onthou as jy in daai tipe omgewing groot word waar daar nie 'n fliek is nie. Ja. Daar's nie teaters nie. Ek het geleer, ek het nie eens geweet Shakespeare bestaan nie tot ek universiteit toe gegaan het nie. So jy was op hoërskool in Van Reinstorp. Van Reinstorp, waar ek ook hoofseun was. Oh, wow. Ja, Hoeveel daar kinders in daai skool? daar was 4 studente daarin. So nee, daar was min studente, maar dit was nog steeds 'n skok vir my ook want ek was toe al so half 'n nar. En ek het, was nie oop gay, ek het nou nie, jy weet, vlaggies geswaai. Onthou in my jare was daar nie die hele alfabet soos daar vandag is nie. Ek love die gay gemeenskap, maar daar's baie byvoegsels. Wat vir jare praat ons nou? Baie adjektiewe. Ons is so of dieselfde jare. 1993. Okay. Dit is wanneer ek gebore was, maar ek was in matriek 2011. So en toe was daar nog net lesbians en gays. Ja, nou Daar was al wat daar was. Daar's so groot. Nou staan al vol vetplante in ons gemeenskap. Almal is dit in my daar was ja, plus. Ek het gehoor dit plus is vir die stryd mense. Okay, nou is ons almal nou maar net weer in dieselfde groep. Ja, ek sê ons almal is dieselfde. Nee, so my daar was net gays en lesbians, maar ek was toe nou nog nie. Ek sê dan daar was net gays en lesbians, maar dis waar ek groot geword het, was dit die enigste 2 woorde wat en dit was nie eers gays en lesbians, dit was Moffie en Dyke, you know, of Moffie en mechanic. Ek weet nie wat hulle lesbians genoem het ewen nie. Dit was so ver verwyder, die hele wêreld waar ek groot geword het en hoe ek groot geword het, is so verwyder van die samelewing en dit is die kak van as jy op 'n klein dorpie groot word en ek weet mense wil dit nie hoor nie. Maar jy word maar bietjie in watte groot en jy word beskermd groot gemaak en dan op die einde van die dag is daar mense wat nie daai dorpe verlaat nie
En dan bly hulle rassiste. En dan bly hulle seksiste. En dan bly hulle homophobes. En al wat hulle ken is die fucking hygromanne wat hulle gelees het. Skelm. Ek was een van hulle. En die kerk is obviously ook. Ja, ek het nie 'n probleem met 'n kerk nie. Ek dink net dat as dit jou enigste verwysingsraamwerk is en jy geen ander informasie wat by jou brein inkom nie, word jy letterlik in 'n tonnel groot. Ja. En as jy 'n skaap, ek dink dit mense moet lees, en ek praat nie net van lees jou Bybel en bid elke dag, maar lees ook, en bid elke dag, maar lees ook, jy weet, ander goed. Lees goed wat buite jou raamwerk is. Maak jouself slimmer. Ek weet nie hoekom kies ons om gepraat van stupid. Ons het nou begin met die gesprek van stupid of slim. Ja. Ons kies om dom te wees. Het as jy nie lees nie. Empatie met mense wat dom is. So tonnel groot geword het. Wat niks beter ken nie. Ek het. Ek kan tot op 'n punt. Mens kan, want ek kan nie te verskoon nie, want dis is daai mense wat sê, ja, jy moet net maar geduldig wees met jou ma en jou pa, want hulle, jy weet, hulle het 'n sekere manier groot geword. Hulle is dose, hulle is fucked up mense, hulle skop fok en alles, né? Die hond, die kat, die karre, alles word geskop, maar wees net geduldig met hulle, hoor, hulle is nice eintlik, diep binne hulle. Ek kan nie daai tipe argumente hanteer nie. Jy kan nie vir my sê jy's eintlik diep, dit gebeur baie in die Afrikaner gesin. Jy hoor dikwels so iemand sê 'n oom, so half 'n oom is fucked up. Jy weet hy vroetel aan alles, hy's gesyp die heeltyd en dan sê hulle, nee, maar ag, hy's eintlik maar net hard groot gemaak. Ja. Diep binne hom is hy nice. Jy kan nie dit, hoe maak dit sin? Jy is nie jy's of 'n goeie mens of jy is nie. Dit is net maar dis die wit en swart vir my daarvan. Obviously is daar grys areas. Ek dink nie mense is net goed of mense is net sleg nie. Maar ek dink daar is mense wat so half meer goed is en baie keer meer sleg is. You know, Hitler. So jy sê maar soos jou vraag oor empatie, ja, ek het empatie met mense wat ek weet. Soos my ma byvoorbeeld. Baie lief vir my ma. Maar daar seker goed wat sy glo en ek weet is goed wat sy glo omdat sy op autopilot is. Menend dat sy dit geleer by haar ma en haar ma het dit geleer by haar ma. En sy het nooit uit van Reinsdorp uitgegaan nie, so daar sekere goed wat sy glo die waarheid is, en sy het sekere goed wat sy glo, en sy het dit nodig om te glo, om haar angs te bestuur. Ja. So ek het empatie daarmee, glo wat jy wil. My ding is net, solank wat jy glo niemand seer maak nie, kan jy glo wat die fok jy wil. Absoluut, ja. Dan het ek, maar sodra dit begin wegbeweeg van, as wat jy glo, my regte wil wegvat, of as wat jy glo, of daai mense wat dink wat hulle, sodra jy dink jy besit die waarheid, fok of uit my lewe uit. Ja, want dan begin jy oordeel. Ja, maar dan is jy ook in 'n kult. Ons praat van die goed is deesdae. Kults. En hulle het almal ander baadjies aan, as dit is. Ons almal was een of ander tyd in 'n kult. Ek sweer ek sit nou in 'n fucking kult. Hierdie plek voel soos 'n kult. Quena music. Wat 'n fuck is hierdie? Wat Quena? Dit voel soos 'n kult. Jy moet begin wit goedjies dra. Wit lakens. Ja, ek voel ek is so weird vibe hier in hierdie studios. Cult behavior. Hier's 'n maffia baas. Jy werk vir 'n maffia baas. Ek is so bly dat vir ons kom kuier. Ja, koop julle hierdie. Ja. Ja, volgende vraag. So, okay, nou jy sê was al grapjasserig op skool dan. Ek was, maar dis trauma in my. Ja, jy verstaan dit goed. Jy was seker ook getraumatiseer. Ja, ek dink ons almal het maar nee, daar is ek het ook op 'n tyd gedink almal is getraumatiseer. Dis nie waar nie. Daar's mense wat letterlik ryk groot word. En hulle grootste krisis is ek kan nie eers 'n krisis opnoem nie, want ek dink hulle het sulke hulle klein probleempies. Maar sien, dis die ding, hoe klein dit ook al vir hulle is, dit soos nee, maar ek is jammer, daar's 'n verskil tussen 'n alkoholist pa en jy wat nie kan besluit hoe groot jou TV moet wees nie. Ek meen daar is mense wat letterlik sonder regte trauma groot word. Daar is. Ja. En mense kan dit ook sien in hoe hulle function as volwassenes. Ja. So nee, ek is maar 'n grapjas gewees, maar ook net as kind al omdat dit was my rol in by partytjies. Hulle dis hoekom ek was populêr want ek was snaaks.
Dis hoekom ek hoofseun kon word, want mense kon vir my lag. En 'n boelie het my nie, ek sê nou vir jou, in my 32 jaar van lewe, was ek nog nie een keer in my donder se lewe geboelie nie. Okay. Ek word nie geboelie nie. Niemand nie. Ek gee nie om hoeveel geld jy het nie. Ek gee nie om wat jou posisie is in watter maatskappy nie. Ek gee nie om by watter kerk jy is nie. Ek gee nie om wie en wat 'n fok jy dink jy is nie. Jy boelie my nie. En dit is iets wat ek vroeg in my lewe besluit het, want ek het geweet, okay, ek is anders. Ja. En mense wat anders is, word so half, jy weet, is maklike targets vir boelie gedrag. Probeer dit. Probeer my boelie. Jy sal laaste kom. En mense boelies was bang vir my, want ek kon hulle terugboelie. En nie met 'n vuis nie, ek kon hulle laat huil vir dae met my tong. Klink so lesbien grap, dit is nie. Met jy broers of susters? Ek het 'n sussie, 'n jonger sussie, sy is 2 jaar jonger. Sy is die mooi een, ek was die snaaks een. Dit het my altyd baie getraumatiseer. Want mense het na ons gekyk en hulle het na my suster gekyk en gegaan, is dit jou suster? En het ek altyd geweet wat die subtekst daarvan was. So, hoe die fok kom julle uit een balsak uit? Dit was regtig eina, dit is seer tot vandag. Okay. Jy het my eintlik nog getrigger. Kom ek drink my lychee sap. Ja, independent lychee sap. Ja. Geen sponsor. Ja, geen sponsors nie, nee. Hier lyk soos fucking Eno. Hier lyk soos grandpa poeier. Ons almal weet jy, maar nee, ja. Kak grappie. Ja, ek is verslaaf aan grandpa poeier, soos elke ou mens. Weet jy hoeveel Afrikaanse tannies is verslaaf aan grandpas? Ja. Dis hartseer. Onthou jy KPP Gaan sien poeiers? iemand tannie. KPP poeiers. My ouma het so KPP poeier. Dis basically soos 'n grandpa. KWP kom baie naby aan AWB. Skief getrappe dan is KPP poeier. KWP poeier. KPP. AWB poeier. Nee, ek kies om nie te hoor wat jy sê nie. Ja, ek kom so agter, ja. So, toe jy klein was en goeters, en daar op van Reinsdorp, hoe het jy jouself besig gehou? Waar dink jy die dis wat ons het nie geld gehad het. So en dis ook die ding van jy weet mense met geld en mense sonder geld. Jy moet anders, jy maak speelgoed. Ja. Ek het 'n baie goeie ryk verbeelding gehad. Ek het in die veld gaan speel en ons het Dragon Ball Z 'n roleplay gedoen. Ja. So ek was Goku en daar was 'n vriend van my Piccolo. Of jy weet het jy dan 'n TV gehad om die Dragon Ball Z die gratis TV, SABC het Dragon Ball Z uitgesaai. Mense wat met DStv groot geword het, is 'n ander tipe breed. Ja. Ek kan nie, jy met DStv groot geword. Jy lyk so, ja, jy het, nee. Jy het. Eers wat? Ek dink in die standaard 6, toe ek in standaard 6 ek het tot in matriek nog nooit DStv. So ek onthou as ek gaan kuier het by tannies of by vriende en hulle DStv gehad. So ek soos, wow, nou kan ek Courage the Cowardly Dog of wat? Of Powerpuff Girls of whatever. Ja. Maar verder was dit net SABC gratis kak, Yu-Gi-Oh en ouer is jy. So wat is jy? Ek is 'n 88 model. 88 model. So DStv het deklik eers. Wat doen jy nou eers na die tyd? Ja. Fok, jy het saam met jy die Kaap ontdek. Jy's oud. Maar Jan. Ja. Nee, so nee, ek het nie ons het nie dit TV was so en dit was ook SABC kanale werk so half 'n uur gededikeer aan sekere groepe mense. Tube, wat was daai? Ja, Dub, ja. So dit was, jy weet, ons het ek onthou 4 uur tussen 4 en 5 was daar altyd of Yu-Gi-Oh of Dragon Ball Z of net Takalani Sesame jy net gekyk as jy siek was. As jy by die huis gebly het. Dat jy Takalani Sesame, dit hulle het geweet. Ja, ek het gelaat. En so net was maar so jy het maar ek het veld toe gegaan en ons het games opgemaak. Ja. Ek onthou een van die speletjies was jy kies 7 superpowers en met daai 7 superpowers kan jy nou roleplay. So ek dink daar het my liefde ook begin, of nie my liefde nie, maar daar het my talent begin ontwikkel vir stories en om kak op te maak. Ja. Om te lieg op 'n manier wat kreatief is. En tot vandag toe het ek, en ek dink dis ook die rede, ek het nog nooit my CV enige plek ingestuur nie. Want my mond het my so half by plekke ingekry. Nog 'n lesbien grappie. So ek dink dit het my gehelp die feit dat ek so half my eie wêreld moes skep sonder geld en sonder
speelgoed. Daarmee sê ek nou nie ons het niks speelgoed gehad nie. Ja. Maar dit was nie ek kon sien by die ander huise wat daar aangaan. So ek het iets gehad om dit mee te vergelyk en ek het geweet ons het nie alles nie. En my ma en my pa selfs, al het ek nou 'n baie vreemde verhouding met my pa, maar my ma en pa dink ek het tog maar die beste gedoen. Ek dink enige goeie ouer doen maar die beste wat hulle kan. So ek vat dit nie weg van hulle af nie. My ma veral, my ma is 'n fucking superwoman. Sy het soms met R80 'n maand 2 kinders grootgemaak. Ek praat van fucking kospakkies wat by die deure gelos was. Of ek het nie eens geweet daar bestaan enige ander koffie behalwe Riek koffie nie tot na matriek nie. Want my ma ons het net nooit geweet daarvan nie. Ons het ook nooit in daai koffierakke ek dink my ma het geweet as sy ons sou wys dat daar ander goed is om te proe en te eet, sou ons dit wou proe en eet. Ja. Jy weet, so dit was slim van haar. Sy het so half ons laat glo, dit wat ons het is dalk die beste. Dis wat daar is. Ja, so nee, my ma was fantasties. En my pa op 'n tyd, ek dink het ook maar sy bes probeer, maar dit het wel beteken dat ons mos maar ons eie wêreld create heel dikwels. Ja. Ja. En toe op skool, dan we sien van Rysdorp was daar seker nou nie kuns of drama as vak. Daar was hy State Fit. Ek onthou die Calvinia State Fits en die Klein Willem State Fits en dit was altyd die hoogtepunt vir my, want dit is waar ek uitgeblink het. Ek het nie sport gedoen nie, full shocking. Ek het gewig gestoot. Ek was die gewig wat Janie gestoot word. Ja nee, dit is 'n fucked up grappie. Niemand moet dit. So nee, dit was so ja, ek het nie sport gedoen nie, maar ek het kultuur gedoen en ek onthou State Fits. En ek onthou daar was een State Fit waar ek my woorde vergeet het vir een van die goedjies wat ek nou moes opsê. En gediggetjie. En die vrou het toe nog steeds vir my 100% gegee vir die performance. Toe maak jy die woorde op? Nee, ek het, maar ek het die woorde, dit was baie obvious vir my dat ek die woorde vergeet het. Maar toe aan die einde, en al wat sy op die sertifikaat geskryf het, net, jy het dit. En ek dink dit het so half iets, dit het 'n saadjie in my geplant, en vir my heeltemal te veel confidence gegee. En toe het ek maar net aangehou. Okay, well, nice van haar. Ja, dit is nice van haar. Dit kos gewoonlik maar een juffroukie op 'n klein dorpie. Ja, om vir jou te sê dat jy, en dit was daai State Fit en dit was juffrou Wannenburg, my Engelse juffrou, wat vir my by die skool revue of wat die kultuur aan, het sy vir my 2 hoofrolle gegee. Ja, 2 hoofrolle? Ja, dit was 3 plays en ek het 2 van die hoofrolle gehad. En ek onthou, ek voel soos 'n fucking rockster. En ek dink daai aand ook, toe ek net so half na die einde van die aand, toe die aand klaar is en die juffrou Wannenburg kom gee so vir my 'n drukkie en sê, wow, dit was nou amazing. Toe het ek geweet, okay, wel, ek is goed in iets. Ja. Ek was goed in vokal, behalwe enigste ding wat ek so half semi-soort van kan regkry en kan doen, is om te vermaak. Ja. En ek het dit nou maar net geglo en aangehou daarmee. Ja, en dink jy, dit is meer soos vermaak vir jou, soos nou met daai play, was dit 'n ding van jy raak, so escapism in 'n ander karakter in? Ek weet nie of ek verdwyn, ek het daai ding net so al verdwyn in karakters jy doen nie, mens vat maar jouself saam. Ja. In elke rol wat jy vertolk. Enige akteur wat sê hulle verdwyn, is fucking pretentious, want die ding is, jy vat altyd jouself en jou eie experiences. Ja, en jy moet bewus wees van die gehoor. Ja, en jy moet ook so half, anders gat jy nou daar op stage, op jou eie missie. Mense, dit is what the fuck. Exactly, en daar is tog sekere, dit kan nou baie esoteries raak, maar ek dink met toneelspel veral, onthou jy doen dit nie vir jouself nie. As jy dit vir jouself gedoen het, moes jy dit in jou sitkamer gedoen het. Nee. So daar is party van hulle wat dit so benader en dan ek weet nie waarna ek kyk nie. Ja, maar presies. Die ding is jy kan nou maar so aardsie wees soos wat jy fucking wil. Op die einde van die dag moet mense kaartjies koop vir jou shows. Dis hoekom toe ek Tolly begin het, mind you, of even toe ek TikTok begin het, want dis eintlik waar my loopbaan begin het, was op daai demoniese app. Met daai TikTok is 'n eiland vol stikkende speelgoed. Dit is 'n klomp incest fokkers wat daar rond rinnik en
sirkels pis. Ek weet nie wat daar aangaan. Dit is die vreemdste fokkers en ek is een van hulle want ek is op die app. En ek onthou my eerste video wat ek op TikTok gemaak het, was letterlik ek wat gevra het, hoe het almal ewe skielik toegang tot sosiaal, want dit elke huisvrou met 'n kameeltoon en fucking shampoo het 'n video gemaak op daai app. Dan sê hulle, hallo, ek was vandag my hare. Dis die video. Dan post hulle dit. Kyk my kerslig. En dan kyk mense dit. En dan kry hulle 5 likes. En dan hou hulle aan post. Ek sou opgee as ek fucking 5 likes moes kry op my video. I mean, daai tannie skry op elke video 2 likes, 3 likes. Hier's my Crocs. wat 'n bydrae lewer sy nou vir die gemeenskap? Daar's 'n tannie wat letterlik op TikTok, sy maak elke video in Afrikaans en in Engels. Today I'm showing you how to make coffee. Volgende video. Vandag wys ek vir julle hoe om koffie te maak. Sy is regtig. En weer eens, mense sê dit is of daar was een video waar sy gesê, my skoen se veters is fucked. Sy het nie gesê fuck nie, sy sal nooit sê fuck nie, sy sal uitbrand. Sy het gesê, my skoen se veters is nie lekker nie. Volgende video. My shoes, moet ek feathers. Wat is fucking veters in Engels? Laces. Ja. Dit en daar's soveel. Daar's 'n tannie, sy kan nie eers in die kamera kykie. Want haar oë is nie lekker nie. Sy is bietjie skeel. Lenet, dis my favourite. Sy is die tannie wat ek love haar, Lenet 13. Ons gaan nou spurte en ons gaan dit geniet. Sy's 'n legend. Sy's my favourite TikToker. Sy het 'n hoenderplaas. 'n hoenderplaas. Sy het 'n hoenderplaas en sy post oor hoe suksesvol haar hoenderplaas is elke week. Lees sy dan nou eiers of slag sy die hoenders? Sy is die fokke hoender. Nie wel, sy lyk bietjie so hoender, maar dit is so. Sy is die groot. Ja, sy is die groot kokkedoor daar. En dan maak sy video's op Celine Dion se Turn Around, daar rol sy op die vloer. Turn Around. Dis 'n sak bene. Sy eet ook ja. Of sy is Celine Dion, wie is dit? Maar hier is nou, jy weet, omdat dit so 'n Queen of music is. Wie sing Turn Around? Bright Eyes? Turn Around, Bright Eyes. Wie sing dit? Fokus op die nooit. Bonnie Tyler? Totally Clips Niemand of the Heart. Weet nou nie. Okay, Totally Clips of the Heart. Ja. So punt is alles sal Vra vir die hoor. Nee, ja. Niemand. Maar nee, dit is TikTok is 'n willeplek en dit is waar ek my loopbaan begin het. Okay. En maar voor jy nou daar by die loopbaan begin het. So maar wag, ek wou daar was 'n punt wat ek wou maak oor Tolly en oor wat was jou Jy het vertel wat ek jou by wou stop is oor die juffrou wat toe nou vir jou na die 2 hoofrolle gesê het en jy het toe gedink, okay, ek kan iets goed doen. Ja. En is dit daar waar jy gaan het kyk, ek het eers na matriek besef daar is iets soos drama en om dit te gaan swat. Ja. Ek het dit as vak gehad op skool. Maar dit nooit by my so waar dit vir jou as daar 'n oomblik waar jy gaan. Ek weet nie of daar 'n oomblik was nie. Ek weet net ek het nog altyd gevoel en dit is vreemd want selfs in my huis en ek is baie public oor hoe ek groot geword het en waar die foute gelê het en jy weet ek kom nie uit 'n gesonde huis uit noodwendig nie. Wonderlike ma gehad, maar ek het ongelukkige ouer gehad wat baie gesukkel het met alkohol. Okay. Hy het 'n gat binne hom toegesyp. Dit was maar moeilik. En ek meen hoe ouer ek word, hoe meer probeer ek maar verstaan. Dit maak niks reg nie en dit maak nie reg wat hy gedoen het nie, maar dit was moeilik. So ek dink dit het my altyd geforseer om in my kop te lewe. Want my realiteit was so kak. Ja, so 'n vorm van 'n so ek moes toe maar in my kop gaan wegkruip. So ek het in my kamer myself toegemaak en ek het toe al onderhoude gevoer met bekendes. En ek het toe al, jy weet, gehore voor my envision. En ek het toe al gedink mense gaan eendag omgee oor wat ek te sê het. Want toe het ek gevoel soos 'n loser, jy weet. Ja. Want niks lyk reg om my nie. So vir my om te dit was nodig vir my om te glo daar's iets beter. Anders sou ek myself doodgemaak het as 'n kind. Ja. Want dit was dit was kak, dit was regtig horrible. So as ek moes 'n manier vind vir my om iets te envision,
om my verbeelding te gebruik om storieetjies op te maak wat nie bestaan nie. Ek onthou byvoorbeeld ek het 'n groen draakie gehad as 'n kind, as 'n denkbeeldige maatjie wat letterlik saam met my gebleef het. Hy het saam met my gevlieg waar ek wou wees en hy het my beskerm. Hy het en ek onthou ook, ek dink ek was in graad 7 toe besef ek moet nou afskeid neem van hierdie draakie. Want ek kan nie in my volwasse lewe ingaan met 'n denkbeeldige draak nie. So toe en ek onthou die ritueel wat ek uitgevoer het om totsiens te sê vir my childhood maat, so te sê. So my verbeelding het regtig, en ek dink deesdae noem mense dit manifesting. Ek het my lewe gemanifest. Ek het toe al in my kamer het ek gedroom van ek wat op verhoog staan of mense wat omgee oor wat ek te sê het of dat en ek dink dit is nou maar net destyds sou mense dit manifesting genoem het. Ja. En was die manifesting dan nou vir jou as 'n akteur of meer broader, ja? Ek weet nie. Ek dink dit was aanvanklik want my enigste frame of reference was Sewende Laan. So jy weet elke klein dorpie moffie wat dit gekyk het. Eendag gaan ek wil eendag saam met Hilda sit in die koffie. Ek wil op die koffie wees. Dit mense ek het nie onthou is nie binnelanders gekyk. Ons het die DStv gehad nie. Ja. So ek het nie eers Igoli gekyk nie. Alhoewel dit was apparently was dit op gratis ooptyd, maar my pa het toe TV gekyk. So dit was, jy weet, ek het nie dit, maar Sewende Laan was al wat ek kon kyk. So dit was die reference wat ek gehad het. So ek dink dit het my so half 'n groot deel van my drome gevorm. Is so al eendag gaan ek op Sewende Laan wees. Ja, in Hillside bly. Ja, ek gaan in Hillside bly. En toe eventually hoe ouer mens word of jou drome neem ander forme ook aan eventually. Ek dink dit is baie naïef in Suid-Afrika om te dink jy gaan net act. Obviously dink jy dit nie as 'n kind nie. Jy dink nie as 'n kind, ja, daar's uitdagings nie. Jy dink nie dit nie. As 'n kind gaan alles perfek uitwerk. En dan word jy op 28 het ek my eerste eksistensiële krisis gehad. Toe besef ek, ek gaan dood eendag. Of dalk môre. Ja. En ewe skielik word jy, en ek dink meeste mense actually het op 27 of 28 hulle eerste eksistensiële krisis. Soos wat ek het nou verstaan. In my lewe is dit daai ouderdom. Want dis ook wanneer jy begin nie vrede maak nie, jy begin beklei met verganklikheid. Dat jy gaan eendag weg, jy gaan verdamp, jy gaan weg. Ja. En dan gaan ook niemand gaan omgee regtig na jy dood is nie. Ek weet ons dink selfs die mense oor wie jy die liefste of die mense wie jy die meeste omgee oor, eventually raak hulle baie far memories. Ja. Dis die hartseer realiteit van die lewe. Jy dood, mense gaan eventually nie eers meer weet wie jy is nie. Ja. Want die mense wat jy onthou gaan ook dood. Ja. So, en ek dink op 27 op 28, hè? Daai Before Sunset, dis so 'n filmreeks, 3 films. Anyway, die laaste ons die DStv gehad. Nee, dis kunsfilms en dan op 'n stadium praat hulle met die een vrou wie se man. Ek het net Streisand gekyk as kind. Hulle praat met die vrou wie se man dood is en dan sê hy 'n verskriklike mooi monoloog wat sy sê sy kan hom nie meer in haar geestesoog sien nie. Ja. Sy het altyd geweet hoe lyk dit en nou begin hy net al meer vaag. Dis soos ek break up, eventually vergeet jy die persoon lief gehad. Hoe fucked up is dit? Ja. Jy het iemand so lief, een oomblik, volgende oomblik kan jy nie eers dink jy het so verliefde gehad vir 'n persoon nie. Dis hoe die dood ook werk. 'n Break-up en 'n dood is dieselfde volgende ding. So, jy weet vir my toe ek 28, ek dink ek was 28, ek was rondom 28. Toe het ek besef ek het nou net hierdie lewe. Dis al wat ek het. Ons kan nou maar glo in 'n paradys. Ons kan nou maar glo in 'n afterlife. Ons kan nou maar al daai goed glo. Maar wat daarvan is hierdie ons enigste paradys is? Wat daarvan is hierdie sê nou maar net, kom ons entertain gou die idee vir 3 sekondes. Ek weet dit is moeilik. Ja. Dat hierdie is dalk al wat ons het. Dit is dalk nie, maar dit is dalk. Ja. Wat doen jy dan nou met hierdie wat jy gekry het? En dis toe wat ek my eerste TikTok video gemaak het. Want toe besef ek, want ek was baie bang vir die oordeel van my vriende. Ek was baie bang vir die oordeel van die mense saam met wie ek geswat het.
Jy weet wat nou jy as jy gaan swat veral op Stellenbosch. Ek is baie lief vir wat ek daar geleer het en ek het baie goeie lesse en vriende gemaak daar. En ek het baie goeie dosente gehad op die Universiteit Stellenbosch se drama departement. Ek sal dit nooit sleg praat nie. Ek dink dit almal moet drama gaan swat, regtig, want dit maak jou brein oop. Ja. Maar dit het my nie voorberei vir die actual wêreld van die vermaaklikheidsindustrie nie. Dis my enigste kritiek wat ek gehad het tot vandag toe nou nog oor die en ek weet nie hoe die kursus vandag lyk nie, maar back in my day het die kursus jou nie voorberei vir die realiteit van die industrie nie. So, en ek het gedink as ek nou klaar swat, gaan ek, jy weet, in 'n Martinus Passon play speel, of ek gaan in 'n groot rol inloop, jy weet, op kyk net. Ja, dis die ding wat jy nooit, soos mense wat jou vra, sou hierdie weer doen as jy 'n keuse gehad het, en so ek sê, toe ons besluit het om te doen, het jy dit gesien as, soos jy gesê het, dit gaan alles uitwerk, en dit gaan challenging wees. Jy het nie idee hoe erg het is, tot jy dit daar is, dan sê jy soos, if I knew this. Jy het 10 droompies, een van hulle werk dalk uit. Ja. Dis die realiteit van ons loopbaan. Ja. So, ek het besef, ek is dikwels oorgewig, elke nou en dan verloor ek gewig, maar dikwels is ek so nie noodwendig die ideale gesig vir 'n TV-skerm nie, dikwels, en dis nou so real talk wat ek met myself moes gehad het, ek is snaaks, maar ek is ook gay, en so lief is wat ek is vir kyk net, en jy gaan seker nou hierdie uitsny, is dit so dat daar is verskriklik, ja, daar's baie limited rolle vir mense soos ek, byvoorbeeld. Want ek is snaaks, so dit tel in my guns, maar ek kan nou nie noodwendig, die ding is van byvoorbeeld iets soos 'n kyk net, as jy gay is, moet jy of baie snaaks wees, of jy moet iemand se hare doen, of jy moet 'n raadgewer wees. Dis so al die 3 rolle. Stryd kan speel. Of jy moet baie mooi wees. Armand Oukamp. Hallo Armand, lief vir hom. Maar verstaan, Armand is so, ek en Armand kom baie goed weg, ons het al baie goeie, uit hulle TikTok video's saam met my gedoen, love hom. Maar daar so half 'n resep wat kyk net volg, want hulle moet cater vir almal, né? En dikwels het ek nou al geleer toe ek nou, jy weet 27, toe ek 27, 28 is besef. Ja. Okay, as ons sê ons cater vir almal, beteken dit eintlik ons moet ook cater vir daai tannie in Koekenaap, wat nie hou daarvan as 'n swart man en 'n wit man soen op TV nie. Ja. Ons moet ook cater vir die tannies wat kots as hulle gay mans op TV sien. Yes, hoe lyk hulle voorkamers? Maar daar's nie baie nie, want weer eens daar word gecater. En dit is moeilik dan om jouself te sien in daai industrie. So toe besef ek gaan vir myself 'n industrie moet skep. Ek gaan my eie hoofrol moet gee. Ek gaan vir myself die hoofrol moet gee in my eie lewe. Anders gaan niemand dit vir my gee nie. Kyk net, gaan dit nie vir my gee nie. As julle wil, kan julle, maar ek het nie my hoop opgekry nie, verstaan? En ek het net laat gaan van daai idee, dat ek eendag die leading actor gaan wees in 'n TV-reeks of in 'n fliek, want dit is, ek het net gesien, mense soos ek is nie op TV nie. Daar's obviously baie volke wit akteurs op TV, maar ek voel ek is te opinion, ek het te veel opinies, ek is te expressive, ek vloek dalk te veel, ek is te myself. En as jy 'n suksesvolle akteur wil wees in Suid-Afrika, moet jy 70% van wie jy is wegsteek. En lieg. Jy moet lieg vir jou audiences. Hulle is al die suksesvolle akteurs, meeste van hulle is op een of ander voorblad besig om te lieg oor waaraan hulle glo en besig om te lieg oor hulle seksualiteit. En ek maak nou obviously 'n bietjie beter nou. Is dit? I mean Armand, hy is nou getroud met. Het jy al die comment section gesien van daai as hulle as 'n tydskrif iets deel oor Armand en Sean se, ek meen enige, ek gebruik nie vir hulle as die tokens nie, maar daar is enige gay couple in Afrikaans, even die Spamer, twins. Die twins, wat is die Marcel en Marco. Ja, maar die enige wat getroud is, ek raak Marco wat getroud is met die man. Is hy getroud met 'n man?
mag my nie van kak vertel. En toe hulle dit deel op sosiale media, die comments. Regtig? So ons wil sê ons is beter. Ons is nie. Nee, ja, dis waar. Ek sien 100% En ek is op sosiale media as 'n fucking fopdosser. Ja. As 'n drag queen. Ek is een van die enigste werkende Afrikaanse drag queens in die land. En dis nie ek wat nou brag nie. Ek wens dit was anders. Ja. Maar dit is so half, jy weet, daar is nie regtig enige hoofstroom drag queens in Afrikaans spesifiek wat aandag kry nie. Ja. So Maar ek kry die baie inverse van daai voor jou was daar niks. Wel, nou sê hulle daar was Pieter Dirk Eishoff, maar Pieter Dirk Eishoff was nie regtig 'n drag queen. Niemand het hom gesien as 'n drag queen nie. Niemand praat vandag as Pieter Dirk Eishoff as 'n drag queen nie. Ek meen tegnies gesproke was hy 'n drag queen. Ja. Maar dit is nou ek dink nie eers hy identifiseer as 'n drag queen nie. Maar anyway, ek wil nou niemand onder die bus gooi nie. Ek wil net sê dat daar is nog ek moes vrede maak met die feit dat hierdie industrie, die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, het 'n baie spesifieke resep want hulle wil geld maak obviously. En daar's corporate investments. En die mense aan stuur van sake moet heeltyd seker maak hulle maak almal gelukkig. En dit beteken dat iemand soos ek wat nie almal gelukkig maak nie noodwendig die populêre keuse sal wees vir iets op daai. En dis nie ek is nie bitter daaroor. Ek weet dit klink so. Ek is net baie rasioneel daaroor. Ek moes ook daai besef. Ek moes dit want ek kan ook nie stil bly nie. Dalk is dit 'n vorm van ek is op die spektrum van iets. Want ek sukkel maar om stil te bly oor goed. Ek sukkel om stil te bly oor injustice. Ek sukkel om stil te bly as ek sien iemand word verkeerd. Ek het eendag gewerk by 'n radiostasie, 'n Christelike gemeenskapsradiostasie wat baie rassisties was. En ek kom toe hulle het die K-woord gebruik in die gange. So vir my, en ek het toe net gesê ek fucking weier om hierdie te aanvaar. En vir een of ander rede en dan sien mense jou as 'n woke, liberale, fucking raging dooslap. Jy praat, jy raas dit, jy's net woke, jy's net ek is nie. Ek glo net daarin dat almal van ons het 'n plekkie onder die son. En ek kan nie mense hanteer wat ander mense se son wil wegvat nie. En as dit nou van my 'n liberaal maak, wel fuck my. Dan is ek nou maar een. So ja, ek moes vrede maak met die feit dat die industrie nie noodwendig gaan weet of dat die industrie nie is wat ek gedink het dit is toe ek geswat het nie. So toe jy geswat het, was jou fokus ek wil akteur word, ek wil so 'n misterieus akteur wees. Theater is obviously meeste mense se eerste liefde. Ek het jou al gesien in 'n teaterstuk en jy was baie goed. Baie dankie. Nee, ek dink ek is 'n kak. Ek meen dit vat vir my baie lank. Ek moet nog ons lank repeteer om goed te wees. Ek is een van daai natuurlik. Mense wat net so half instap by 'n lokaal soos aan 'n Mark van der Merwe. Ek verbeel net sy stap in en sy's onmiddellik, is sy so goed din. Nee, ek moet werk om soos iets te lyk op 'n verhoog. So maar as ek dit het, kom dit vir my lekker. Kom dit vir my organies en natuurlik. Maar by the way, Enika. So ek het toe 'n TikTok video gemaak nadat ek besef het ek gaan doodgaan eendag. En ek kan nie nou tyd mors. Nee, van nie net dit nie. Ek het nie gedink ek gaan geld maak uit TikTok uit. Ek het net besef ek moet my loopbaan in my eie hande neem. Ek gaan nie, daar is niemand wat gaan kom na my toe en sê hier's vir jou nou. Hallo. Ja, mense dink die industrie is al 'n gebou waaraan toe jy gaan en dan klop jy en dan kry jy werk. Dit is nie daar is niks daarvan. So toe ek 'n TikTok video gemaak en toe kry ek 800 likes en toe dink ek Beyoncé wie. Dink ek fuck it. Kurt Darren skuif. En toe hou ek net aan video's maak en toe staan nou genoeg mense wat sê hulle vind my snaaks en hulle vind my nou vermaaklik en toe hou ek net aan. Ek dink dit is nou al 5 jaar later. Sedert my eerste TikTok video. En TikTok het letterlik vir my 'n loopbaan gegee. Toe verkoop ek sale uit. My grootste show tot nou toe was in Bloemfontein. Daar was 1000 mense. Genade. Waar in Bloemfontein was dit? Nee, dit is een of ander auditorium. Okay. So en dit is en ek het daai kaartjies verkoop. Ek het nie ads uitgeneem nie. Ek het nie op TV of radio.
Dit was net En wat my was die sosiale show? media. Was dit Hoofseën, die show wat ek nou doen, wat ek nou klaar Okay, maak. dus jy en is dat byna. hierdie nou uitsaai is dit al verby. Maar so my punt is ek moes my loopbaan in my hande neem en ek wil tog hê mense moet verstaan dat wanneer ek praat hieroor is dit nie uit 'n false sense of ego dat ek nou dink ek is die fucking beste nie. Elke liewe dag van my lewe bevraagteken ek of ek die regte ding doen. Elke liewe dag van my lewe bevraagteken ek hoe lank gaan hierdie hou. Elke liewe dag bevraagteken ek hoe seisoonaal is hierdie. Gaan mense nog môre kaartjies koop? Ja, hoe bly jy relevant? Hoe bly jy relevant? Ek is vir alle praktiese doeleindes werkloos. Jy werk vir jouself. Ja, maar ek het nie 'n kontrak nie. Wat sê ek kry elke maand geld nie. So ek moet elke maand, elke dag dink aan hoe gaan ek nou nog 'n geldjie? Ek moet nou nog 'n showtjie doen. So Dit is altyd vir my best as mense vir mense sê gaan 'n bietjie op vakansie. Hoe? Dis ek soos vir hoe? Desember, in Desember moet ek my klitlippe afwerk. My lippe lê oral in hierdie land. In Appington lê my lippe. Nee, dit is ek het nie ek kan nie stil ook so ek het toe my loopbaan in my eie hande geneem. Die grootste uitdaging is natuurlik dan dan moet jy dit volhou. En dan moet jy aanhou daarmee. En ek kan nie nou 'n gewone werk doen nie. Ek het nou al te veel gevloek op die internet. So ek wie gaan vir jou nou? Ek het poes gesê op die internet. Niemand gaan my nou aanstel nie. Imagine vir my by 'n fucking corporate. We buy cars. Hulle sal niemand, daar's geen corporate met my nou. Ek is 'n man met pruik op my kop. Dit is the most controversial thing wat jy want foks hy's reveal. Nee, so ek kan nie nou meer 'n gewone werk doen nie. Ek is nou stak, jy weet. En so ek elke liewe dag bevraagteken en ek het 'n moerse case of the imposter syndrome. Ek voel nie ek hoort enige plek nie. Enige geleentheid wat ek kry, voel ek is nie goed genoeg hiervoor nie. Ander mense moet dit doen. Ja. So asseblief, moenie vir my ooit fucking beskuldig van 'n ego nie. Want as jy ooit in my kop kan inklim, sal jy sien dit is disastrous. Dit is horrible wat in my kop aangaan. Ek het net vrede gemaak met die feit dat as jy is wie jy is en jy daag op presies wie jy daag op in die vorm en jy daag op in jou die Engels ek dink sê dit beter. If you show up in your most authentic form, né? Ja. Sal daar altyd mense wees wat kan relate. Sal daar altyd mense wees wat luister. En ek dink die Afrikaanse hoofstroom media, die fout wat hulle maak, sê ek nou, asof ek ek weet eintlik fokol. Hierdie is my beskeie opinies op 'n podcast wat 2 mense gaan kyk. Is dat ek niks teen jou nie, is teen my. Ek neem niks persoonlik. Is dat Afrikaanse media projekteer hierdie een look van die Afrikaner. Hulle is so half hierdie is hoe die Afrikaner lyk, hierdie is waarvoor ons moet kyk. En ek vind dikwels by my shows, en ek weet my shows is nou nie die blueprint van die Afrikaner nie, maar daar is soveel ooms en tannies by my vertonings, by my drag show, Tolly Paarten vertonings. En Tolly is wild. Sy is nie 'n familievriendelike act nie. So moet asseblief nie, as jy fyngevoelig is, of as jy, ek is nie Greta Wit, of fucking Aletta Winkler, dit is nie familievriendelik nie, ek fok jou op by my shows. So as jy dik vel het, kom. En as jy die lewe geniet, kom. As jy die lewe nie te ernstig opneem nie, is ek vir jou. Maar dit so daar is soveel mense by my shows wat ek nie gedink het ooit daar sal wees nie. Ooms in kakiebroeke, boere, vrouens met botox, vrouens sonder botox, dokters, lorry-drywers. Die ooms met die kakie, dan lag hulle nou lekker. Kliphard, hulle lag die hardste. En dit is die ding, ek vind dit net so vreemd dat ons was al die jare hierdie leuen vertel, dat Afrikaners is hierdie haatvolle, fucking konservatiewe, stowwerige mense, wat hulle almal is rassiste, almal is seksiste, almal is homophobes. Nie waar nie. En ek dink die rede daarvoor is omdat dit is die beeld wat ons kry op hoofstroom media. Maar wie besluit nou die dag
dis nou die. Nou gaan ek weer na hierdie fucking podcast gaan geen kanaal my. Sorry maar jy almal. het nie meer die kanaal nodig. Nee, ek het soms. Anyway, ja, wat wou jy vra? Ek drink my litchies saam. Sjoe. Was al 'n oomblik wat jy vir jou ouers moet sê dat jy nou gaan drama swat? Nee, want Dat hulle jy het dit nie net gaan betaal doen. nie. Okay, lekker. Nee, hulle het nie betaal nie. My ma het gehelp van sy kon wat so half geldjie wat kos aanbetref. Maar ek onthou ewen daar was 'n tyd, dit is depressing. Ek onthou een middag op universiteit het ek nie kos gehad nie. Toe loop ek kampus toe met die hoop dat een van my medestudente kos gaan hê. So as ek vir jou sê, ek het gegaan met net 'n droom. Ja. En ek het toe na my eerste jaar en ek het my PlayStation verkoop wat ek gekoop het met my geld wat ek gemaak het by 'n werkie. Ek het telefone geantwoord. En loetjies verkoop met 'n skaap wat ek gekry het by 'n boer, Erik de Melander. Ek wonder waar is hy? Hallo Erik. Hy het vir my 'n skaap gegee. En toe laat stamp ek 'n loetjie huis by die polisie en toe gaan verkoop ek R10 loetjies sodat ek my deposito kan betaal vir my eerste jaar op universiteit. Okay. Dit in my PlayStation geld wat ek toe ook verkoop het. En ek onthou ook daar was 'n tannie wat die deur in my gesig toe geklap het en gesê het, "Hoekom betaal jou ma nie?" Né? Ek wonder waar is daai bitch nou, hopelik dood. So, jy weet ek nee, want wat 'n fucked up ding om te sê vir 'n kind. Ek was 'n kind man, ek was vroeg 20's. Ja. Ek het niks geweet van die lewe af nie. En om so te pis op iemand se drome is fucked up. Toe jy nou vir haar loetjie. Toe ek net vir haar vra, koop asseblief die R10 loetjie sodat ek my universiteitsgeld kan betaal. En dit was, ek weet dit is bedel, maar ek het regtig wou ek dit doen. Ek wou dit doen vir myself. Ja. En dit is nie asof ek dit net gevra het nie. Ek was soos, ek het 'n skaap gekry, jy kan 'n skaap wen. Ja, jy weet. Soos jy. So om dan nou vir iemand te sê, hoekom betaal jou ma nie, asof jy enige idee het Ja. wat in iemand se lewe aangaan. Né? Dis jy kan nie sulke kak sê. Maar in elk geval. So ek het universiteit toe gegaan net met 'n droom en baie min hulpbronne. So nee, ek moes nie vir my ma en pa vra of ek drama wou swat nie. En selfs as hulle nee sê, ek is 'n rebel at heart. Ek is 'n rebel gebore en ek sal 'n rebel doodgaan. Ek sou dit in elk geval doen. En toe ek my eerste jaar klaar gemaak op universiteit en toe ek nie meer geld gehad het, toe moes ek weer gaan werk vir 2 jaar. En toe na 2 jaar toe word my hart gebreek deur 'n man. Hulle is almal fokkers. 'n Man. Dankie tog hulle het penisse. Anderste waarvoor sou 'n man goed wees? So ja, ek het toe So dit jy my hart was gebreek en toe ek sou potch toe trek vir hierdie man. O. En toe Jy nou net eerste jaar klaar. eerste jaar klaar gemaak, toe 2 jaar gaan werk. Toe sou ek trek vir hierdie man. Ja. Dit Waar werk al jy my- toe? Toe ek by, ekskuus vir die klankmense, toe ek by Bokradio gewerk. Baie lekker werkie gehad by Bokradio, toe bedank ek by Bokradio want ek gaan toe agter hierdie man aan. Ai jene. En toe 2 dae voor ek in die bus moes klim, toe ek my werk opgegee, my verblyf opgegee, toe sê hy vir my, hy kan nie voortgaan nie, hy kan nie commit nie. Oh, classic. En ek het geweet dat commitment issues, die rooi vlaggies was daar, maar nou ja. So toe het ek nou teruggegaan van Reinsdorp toe, sterk tussen die bene, na my ma toe. Hierdie was 'n pivotal moment in my lewe. Toe ek sterk tussen die bene teruggegaan na my ma se huis toe, toe ek gaan waiter by 'n hotel in Van Reinsdorp vir 6 maande. Maar dit was aklig want obviously het mense geweet ek het gaan swat of mense het geweet ek het gaan werk by of ek het die klein dorpie verlaat vir die groot stad en nou sien hulle jou ewe skielik besig om te waiter in 'n hotel in Van Reinsdorp. Nou wil hulle net weet. Nou is hulle so half afvoer. Shame. Wat het nou gebeur? So om heeltyd daai trauma te herleef vir 6 maande. En toe na 6 maande toe besluit ek ek kan nie ek voel iets is nie klaar nie. En toe besef ek het nie klaar geswat nie. Ja. En toe kry ek 'n beurs. Wonder bo wonder. Kry ek toe 'n beurs. Selfs na die 2 jaar gap. Sure. En
toe na my eerste jaar universiteit, wat 'n fok sê ek, na my eerste graad, my eerste drama graad, toe het ek dink, fok mense, ek dink ek het maklik soos R80,000 se skuld gehad toe, van die beurs nie alles, Ja. en toe wou ek my honeers doen, en toe, ek dink ek het 2 dae, ek weer 2 dae, 3 dae, voor ek, want jy kan nie klas loop as jy kan nie jou honeers doen met skuld nie, Ja. so jy moes jou skuld afbetaal het. En toe het ek nog so klas geloop vir 'n paar dae, en toe verloor ek my access vir my studentekaart, en toe is daar, ek dink dis die historical bursary, of so iets, toe betaal hulle al my skuld af, en toe maak ek my honeers klaar met 'n R100 skuld. Wow. En ek dink, dit het gebeur, alles daai moes gebeur het, omdat ek so seker was, Ja. dat hoe ek groot geword het, gaan my nie define nie. Ek was so seker daaroor, ek weet nie hoekom nie. Dis delusional eintlik. Want daar was niks wat vir my getel het noodwendig nie. Ek het talent gehad om so half my mond oop te maak en stories te vertel en om woorde te gebruik en om grappies te maak. Dit is wat ek gehad het, maar dit was al currency wat ek gehad het. Was nou maar my verbeelding. En om delusional genoeg te wees om te weet dat my lewe gaan nie define word deur 'n alkoholispa nie, of my lewe gaan nie define word deur armoede nie. Ja. Dit gaan nie. En ek dink dit het my net weirdly enough altyd van punt A na punt B gestoot. Dit het my altyd net vorentoe gedryf. En tot vandag toe, ek kan dit nie, as ek iets wil doen, doen ek dit. Mense so dit fascineer my, want ek voel daar's of 2 tipe mense. Daar's mense wat die trauma en die blameer, en hulle slaan so of kamp op daar, en daar bly hulle soos nie my skuld nie, dit met my gebeur en daarom kan ek nie. Ja. En dan is daar mense soos jy, en ek dink ons ek ook, wat net gaan Ding is, wat help dit? Ja. Wat gaan dit jou actually bring? Wat gaan dit vir jou gee? Behalwe net verdere trauma. Ja. Om te sit en, soos jy sê, kamp op te stel of kamp op te slaan in jou trauma. Ek meen, dit voel dalk great, want jy het 'n rede om te sê hoekom alles kak is. Nee, want dis die ding van trauma, jy het altyd 'n verskoning byderhand. En jy het altyd iets sê, ek kon nie, ag, ek is maar fucked up mens, want ek het fucked up groot geword. Dan klink ons soos ons ouers. Sorry. Is dit nou die liedjie stap? Dis nou die liedjies in die e-nous. So ja, dan klink soos ons ouers wat sê, ons kan nie help vir hoe ons is, of ons kan nie help ons is rassiste nie, want dit is hoe ons groot geword het, né? So nee, mens kan nie te lank gaan stil sit in jou trauma nie. Mens kan dit ook nie deny nie, mens kan ook nie toksies wees daaroor en sê dat dit geen impak nie. Gaan sien 'n sielkundige, ek het. Dit is die enigste rede hoekom ek actually voel ek kan daaroor praat en grappe maak nou daaroor. Ja. Want dit is my tipe styl van komedie. Vat die kak van die lewe en gooi glitter oor dit. Ja. As jy, is soveel, daar's genoeg komediante wat great werk doen, wat verskriklik, jy weet, hulle kan grappies maak oor dit is vanilla. Ek kan nie, ek wil grappe maak oor moeilike goed. Ja. Want dit is vir my, as jy kan maniere vind om te lag oor moeilike goed, as jy maniere kan vind om te lag oor trauma en oor kak en oor dood en oor oorlog en oor depressie en oor jou alkoholis pappie en oor, as jy kan maniere vind om te lag daaroor, gaan jy lank lewe as jy nie omgery word deur iets nie. maar verstaan, as jy kan regtig nog as 'n ligte, lang lewe leef, as jy maniere kan vind om die kak van die lewe te vat en om grappe te maak daaroor. En ek dink dis waar ek dikwels mense aanstoot gee. Dis mense wat dit nie kan doen nie. Dis mense wat gaan kamp opslaan het in hulle kak en in hulle trauma en hulle wil kwaad wees. O ja. Daar's baie van hulle in Afrikaans. Kyk op Facebook. Hulle staan voor een fok kwaad op. Ja. Hulle staan op en dan, dit is die grootste goeiemôre. Dit is nie 'n goeiemôre nie. Ja, jammer. Moenie, wat is goed? Kyk hoe lyk ons paaie. Die grootste ewel vir my van die moderne, postmoderne tyd waarin ons nou lewe is die feit dat
Facebook 'n stem gegee het vir almal. Daar's sleg en goed daarin. Ja, wel sosiale media het 'n stem vir almal gegee. Dit is die sleg Nou en dink goed daarvan. almal hulle opinie kan gedeel word en moet gedeel word. Ja, almal se opinie maak saak. Maar die ding is, en dit is ongelukkig en gelukkig die ding van vryheid van spraak en demokrasie, is die kakste opinies moet beskerm word vir die bestes om actually 'n bestaansreg te hê. Jy kan nie die een beskerm en die ander een nie. Dis nie hoe vryheid van spraak werk nie. So mense wat, en dis hoekom ek voel, mense wat nie van my hou nie, jy het die volste reg. Dit beteken wel, ek het daai selfde reg. Ja. So dis is mense wat sê, hulle stem nie saam met my leefstyl nie. Hulle stem nie saam met gay wees nie. Jy het die volste reg. Shop. Dan mag ek dan ook net dieselfde reg hê om wel te kan bestaan. Want ek voel 'n veer oor jou lewe en jou leefstyl. Is snaaks, gewoonlik die mense wat sê hulle hou nie van gay wees nie, is die mense wat hulle vrouens slaan. Jy weet, of hulle het ander geraamtes in die kassie. En dis baie maklik om so half te pik op die gays in Afrika. En dit is 'n vreemde ding vir my in Afrikaans. Dit is seker maar in enige Amerika doen nie veel beter nie, maar ek meen in Afrikaans veral is dit so half gay, die gesprek rondom homoseksuality is so groot. Hoekom? Is daar nie erger dinge nie? Ek weet van baie meer dominees wat aan kinders gepeter het. Ja. Ek weet van baie meer mans wat hulle vrouens slaan. Ek weet van baie meer ouers wat nie opdaag vir hulle kinders nie, en ek praat nie van finansiëel, ek praat van emosioneel nie opdaag vir hulle kinders nie. Is dit nie erger nie? Ek vra 'n vraagie. Is dit nie erger nie? As ons nou moet sondes opmeet, nie dat ek dink gay wees is 'n sonde nie, maar as ons nou wil praat, as ons nou daai tipe filosofie wil gebruik, is daar nie erger dinge wat jy kan, of groter probleme wat jy kan aanpak nie. Gaan doen dit asseblief. Jy mors jou tyd met gay mense. Gay mense gaan nie ophou gay wees nie. Weet mense dit? Die stryd mense vir die gays maak. Ja, maar hulle het my gemaak ook, maar die ding is dat jy kan nie, Hou dit nou op, man. mense wat comment op my goeters, op my video's, jy's gay. Jy joke. Okay. Jy's slim. Ja, of mense wat sê, jy gaan hel toe. Wat moet ek doen met daai inligting? Ek hou nie ewe skielik nou van koek nie. Ja. Net omdat jy sê, ek gaan hel toe. Jy gaan my nie genees nie. En ek dink dit is die baie moeilike ding vir my. En ek het dit gesê op die Tolly Manila show wat op Showmax was, en dit is 'n ding waarvoor ek baie, die konservatiewes het my keel gesoek daarvoor, is toe ek sê, daar is geen, en dan gaan ek nou weer sê, dan gaan ek weer in die kak kom. Niks gaan my stryd maak nie. Niks. Daar is nie 'n force of 'n energie. Niks. Geen comment nie. Geen beweging nie. Gaan my stryd maak nie. Ek gaan gay wees vir die res van my donderse lewe. Maak vrede daarmee of beweeg aan. En ek praat van gays in general. Ons gaan nêrens nie. Ons is oral, selfs in Checkers. In Checkers. Ons is selfs op die strand. Ons is in die biblioteke. Ons is oral. Ons is oral. En ons raak net meer. Ja. Want meer mense begin besef wie hulle is. Sien nou, daar's gays wat nie haarkappers is nie. Daar's guys wat nie haarkappers is nie. Daar's guys met podcasts. Wat? Ja, Vertel jy my nou? kan jy dit nou oor vertel? Ja. Lekker. Hoorie? Ek wil jou nou so 'n paar kakvragies vra, net so lekker. Waar was die goeie vraag? Ek grap. Kies vir jou 'n vinger. Ja, fuck. Maar nou nie ons mic. Amper sit ek op hom. Hy het net so hy het so 'n size wat lekker lyk. Dis kom en ek is jammer. Ek het jammer. ook soos jy al van pretend ek word geïnterview want ek's famous. O ja. Maar nou is ek aan die ander kant. Dis ook lekker. Dis ook lekker. Ja. Op die fame is die regte ding en dis ook 'n ding waarmee ek moes vrede maak. Mense wat dink fame in Suid-Afrika, mense Beyoncé is famous. Al hou jy nie van haar nie. Ek meen iemand soos byvoorbeeld Donald Trump is famous. Ja. Almal fokke weet wie daai kanskerel is. Almal met die silwer skerm fees as van daai akteurs. Nou gaan jy in die kamp kom. Daarin stap. Ja, silwer skerm feeste. Dan sê ek soos ouens. Hulle stap daarin. Hulle het nie eens bodyguards nie. Maar die bril is op en Ja, dis is ek moet nou hierdie ag, maar jy gaan jy net maar vir hulle daai. Ja, hierdie is ek ja.
Hallo. Ag, skus dat ek net. Ja, ek het 'n rol in 'n 5-minute movie. Nee, dit is Anyway. Maar dit fame bestaan nie. Bobby van Jaarsveld is dalk famous, maar verder Patricia Loos ook dink ek. Ai. Maar verder is regtig Nelson Mandela ook waarskynlik. Maar meeste mense wat dink hulle is famous is nie. Ook as jy mense moet herinner jy's famous, as jy nie fokke famous nie. Dis nie hoe fame werk nie. Ja. As jy vir mense moet sê jy's famous, Ja. is jy nie. Ek voel ek gil hierdie hele pad. Ek's so passievol. Jy is nie famous as jy moet sê jy's famous nie. Ander mense moet sê jy's famous. Ja. Elk geval. Is so een van die kakvrae is soos Dink ek dinner guest, 3 guests, dead of alive. Dead of alive. Deaf of Alive. Yes. Dan kom jou 3 fok in guests. Afrikaans nou. Deaf of Alive. 3 gaste met wie ek my ouma, ek sal my lewe lank en ek is so bang sy word 'n far memory. Want jy weet, sy is oorlede, maar sy was die heel en ek vertel hierdie stories so baie. Sy was die heel eerste persoon vir wie ek gesê het ek is gay en sy het gesê wys vir my hoe lyk die kerel wat jy liefhet. En sy het vir my sy het my gewys dit is okay en nie almal gaan jou haat nie. So my ouma definitief, ek wil net vir haar wys wat ek nou doen. Ek wil vir haar wys wie ek is nou. Ek wil haar nooi na my shows toe. En ek wil haar na 'n tenniswedstryd toe vat want ek het nou geld om dit te kan doen. Sy kon dit nooit. Wimbledon. Ja, Ek sal saam jou gaan. Nee, is nie my ouma nie nog nie. Alhoewel jy is in 1903 gebore, né? So nee, dit is my ouma kies 'n vinger. Nee, my ouma want ek wil haar bederf nou. Ek het nie geld gehad toe sy in hier was nie. So ek kon haar nie bederf nie. En wie sê ek nog? Dit gaan nou fucked up klink. Steve Hofmeyr. Skus ek klaar. Ek wil met Steve Hofmeyr ietsie eet. Ek dink nie daar is iets binne my wat dink hy is nie die doos wat ek dink hy is nie. Daar's iets binne my wat so half dink daar's ietsie aan hom. Iemand verander mos heeltemal as jy skielik alleen met hulle in 'n kamer is. Ja, ek wil sien wie is Steve. Ek wil sien wie is Steve in 'n vertrek waar daar nie kameras is of waar hy nie gequote word nie. Ja. En dan die derde een is iemand met baie geld. Wie sal dit wees? Donald Trump. Ja, hoe lekker nie. Nee, dit Steve is genoeg. Wie baie geldjies. Wie sou Kobus? Wie is die rykste man in Suid-Afrika? Kom sê Kobus Bester. Hy is die hoof van Naspers. Ek weet nie, daar's iemand baie Koos Becker. Koos Becker. Koos Becker. Wie ook al. Becker. Wie ook al. Koos as jy hierdie podcast luister, Koos is jy ryk. Ja. Ek wil met 'n Koos eet. Ja, ek wil met 'n Koos ietsie eet. Nee, ek wil net iemand met baie maar ek praat van belaglik baie geld. Want ek wil weet hoe het hulle dit gedoen? En ek weet dis aandele, ek weet dis so half wit geld of geld wat dikwels geërf is of whatever. Maar daar's iets aan daai tipe leefstyl wat ek wil verstaan. Ja, man. Want ek het nog altyd diep in my geglo ek moet ryk wees. Ja. Ek het nog altyd gedink ek is die gemaak. Geld is dan maar die vreemdste ding, né? Ek love geld. Enigiemand wat maak asof hulle nie doen nie, lieg. Ek love geld, maar ek het nog altyd in binne my gevoel dat ek is gemaak om baie geld te hê. Ek het nog hierdie baie geld nie, maar ek voel ek is gemaak baie daarvoor. meer. Ek het baie meer as wat ek al ooit gehad het. Progress. Ja, maar en ek is baie dankbaar vir die geldjie want mense koop kaartjies. Maar ek wil net leer. Ek wil net weet wat dit is om ek wil sien hoe dit lyk in daai wêreld. Maar nie dit wat hulle wys nie. Weereens so half agtertoe deur. Waaroor worry mense met te veel geld? Nee, met te veel geld. Ek praat van mense wat letterlik nie weet wat om met al hulle geld te doen nie. Ek dink daai mense besef ook, okay, ek het al die geld en dan gaan nog steeds doodgaan. Ja, maar hulle kan dit ewen verleng. Hulle kan hulle self in 'n ding sit. Ek is seker oor 10 jaar is daar iets wat hulle solf. Hulle kan hulle self preserve of in 'n AI fucking robot sit.
Maar so ja, ek dink ek wil net hulle lewe verstaan. En ek wil weet hoe het hulle dit gedoen. Hoe het jy? Wat is jou geheim? Sê vir ons. Ja. Luister en sê vir my, was musiek deel van jou? Want dit is deel van almal se lewens. Is daar musiek in jou kinderjare? Ja, maar ek het nie, my ouers, ek het 'n verskriklike vreemde musiek geskiedenis. Wie message my? Is dit 'n dick pic? Suzanne, dis my agent. Dis nie jou agent ook nie. Sy is my agent ook. Ja, Suzanne, sy het 'n voice note gestuur. So amazing. Miskien het ek 'n rol gekry. Imagine gou die kanaal het jou nou gebel. Imagine gou die ironie van ek word net gemoun en bitch het. Ja, ek word nou net gemoun en bitch het oor die industrie. Nou kry ek hoofrolle in binnelanders. As Atsa Anus. Ek moet dit seker nie oor die lig sê, maar as iemand vir my nou sê ek moet Johannesburg toe trek vir 'n rol. Sal jy nie? Dit sal baie moeilik wees. Ek weet ek of ek Johannesburg. Ek sal gaan vir 'n paar maande. Ja. Maar okay, so, ek is lief vir die Kaap. Maar in elk geval, wat het jy gevra? Musiek was ek het my ouers het geluister na Bless Bridges, na Tuisie Bosveld klong, dan was ou wat gejodel het, ek het nie letterlik, dan was ou ek kan nie onthou, Tennis Nel dink ek. En gejodel. Ja, het gejodel. Worsie Visser. Letterlik, dit is vir my fascinerend as ek hoor mense het groot geword. Ja, ons het Neil Diamond. Ons het ook Neil Diamond was daar wel. Maar mense wat so, ja, ons het so, dan noem hulle hierdie fok AC/DC. Of hulle het groot geword met hierdie fucking oorseese bands. My ouers was so lief vir local musiek. Maar ek praat nie eers van fucking Kurt Darren local nie, alhoewel hy was ook daar. Ek praat van local, Worsie Visser local. Ja. Tuisie Bosveld klong local. Worsie Visser. Wie was dan as iemand 'n bekvletjie gespeel het, klipwerf boere musiek orkes, die teelepeltjies. As iemand 'n fucking blokfluit optel, het my ouers geluister. Hulle was mal oor panfluit. Dit was sulke ek kan nie dink ek weet nie hoe ek oorleef het nie. Ronel Erasmus was 'n gospelsanger. Bella, ek was mal oor Pinksterkoortjies as 'n kind. Wat is dit? Pinkstertyd. Dit is nou ek het ons nou heeltemal anders groot geword. Pinksterkoortjies was goed soos Bella en Kunjalu en dit is 'n koortjie soos God sorg vir die mossies of die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Dis letterlik koortjies. Koortjies is soos ek praat nie van gesange liedjie. Daar's 'n verskil tussen 'n NG Kerk gesang en 'n PPK of 'n Pinkster koortjie. Ons het ek was mal oor Pinkster koortjies. Bella was een van weet jy Bella? Yes, jy so in die noorde daar was Bella was 'n gospelsanger. Sy leef nog, sy sing nog, maar Bella was een van my groot favorites. En ek was ook op 'n tyd in 'n Pinkster kerk. Ek was ook op 'n tyd in 'n ek gaan dit net ignoreer. Ek was op 'n tyd in 'n Pinkster kerk ook, in 'n bruin kerk meestal, in 'n kerk vol bruin mense. Okay. Ek was die enigste wit mens daar. Jessie. En daar het ek ook Pinksterkoortjies gehoor. Ek was mal oor Pinksterkoortjies. So my musiek geskiedenis is fakt. Ja. En vandag ek het nou onlangs begin DJ ook. So nou luister ek baie verskillende tipe musiek. Maar ek is mal oor disco musiek. Mal oor 'n disco beat. Mal oor losdans musiek. Ek dink vasdans is overrated. Losdans, dit klink so sedig. Ja, maar vasdans is overrated. Afrikaners wil aan mekaar vat die hele tyd. En dit is ooms wat fucking sokkie uitgedink het. Want hulle wil vat aan mense. Hulle wil soen. Die tannie is haar agter die oom aan. Die tannie word so half gesleep soos 'n sy sê Johan my boob. Ja, Johan my ja. Rustig. En ek onthou ek het groot geword met daai sokkie kultuur. Die meel word gegooi op die vloer. Ja, daar sokkie hulle daar op die kakste musiek. Maar en vandag het ek so half so ek is mal oor disco musiek, mal oor die 60s, die musiek daar, Little Richard, Ruth Brown. Hierdie is musiek wat min mense ek dink van weet. Maar dis 60s rock and roll musiek. Elvis het baie van sy musiek gesteel by mense soos Ruth Brown en Little Richard en so ek praat van die oerknal wanneer dit kom by rock and roll. Mal oor daai tipe musiek. Is al musiek wat jy nou luister
Wat jy vir niemand anders sal sê dat jy dit luister. Daar is hier en daar 'n Afrikaanse liedjie wat ek moet sê. Wat ek dit is soos porn. Dit is soos porn. Regtig. As jy Dit uitgevang skep word, jou dis soos jy genot. luister daar, jy luister na die musiek onder lakens. En as iemand by die vertrek inkom, dan moer jy die hi-fi stuk in wat jy wil net hê mense moet hoor dat jy na Kurt luister nie. Weet jy waar op die radio nou was? Speel hallo my maatjie nou. Nee, ek het 'n sagte plek vir Kurt. Ek dink die feit dat hy 55 is en mense praat nog steeds van hom is there's something to be said. Ek dink hy sing soos 'n fokken. Hy's doof. Ek weet nie, ek kan nie dink dat hy hoor hy nie homself nie. Kurt, kan jy hoor? Ek dink nee, maar ek dink sy musiek is catchy. Ek dink net hy moet stil bly. Of hy moet musiek maak in vingertaal. Ek weet nie, maar hy moet net nie live perform nie. Maar verder dink ek hy is ongelooflik. Love Kurt. So wat is daai wat jy onder die laken luister? Kurt. Ek luister vir Kurt onder die laken soos porn. Ek vat nie aan myself nie. Moenie asseblief kry jou mind out of the gutter. Ek luister net. Ja, maar verder, wat is daar? Bobby, ek love Bobby, maar ek dink ek hou meer van hom na hom te kyk. En ek hou van Bobby se ou musiek. Die kak wat hy nou is. Ek weet nie, ek het vir Bobby op WhatsApp. So as hy hierdie sien Bobby, ek sal dit in jou gesig ook sê. Maar hy sing nou ook deesdae oor grondpaaie en boere en so. Hoekom elke keer as 'n Afrikaanse sanger relevant wil wees, sing hulle oor die donderse grondpad? En oor die boere. Hulle speel in daai sentiment in. Nee, dit is as 'n sanger arm raak, bring hulle 'n gospel album uit. Ja, hoekom gaan hulle daai roete? Wees net jouself, sing wat jy wil sing. Bobby byvoorbeeld was vir my op sy beste toe hy gesing het oor liefde en oor hartbreek. Speeltjie. Net vir jou. Speeltjie en net vir jou en net vir jou. Oeg, ek het gehuil op daai sang. Ek het ook gehou van Rihanna Nel se ou musiek. Sy het so al 'n album waar sy praat nie oor die album nie. Ek dink sy wil dit vergeet. Maar sy het so al 'n depressing gospel album uitgebring back in the day. En jy daarvan gehou. Mal daaroor. Tot vandag toe. Daar's 'n liedjie op die album Stukkies dink ek. Stukkies. Dis mooi. Stukken. Maar gaan luister na Rihanna Nel se ou musiek. Dit voor hulle so half kommersieel begin raak het en dan voel ek verloor baie mense. En dit gebeur met die bestes van ons. Ek is seker ook volgende jaar bring ek seker ook 'n album uit vol mielietreffers. Ja, sing ek oor mielietreffers is wat ek dit noem. Kyk hoe staan die lande. Ja. Hey, dis 'n boerding daai, dis 'n boerding. Ja, Bobby asseblief sing weer oor liefde. Ja, maar dit is dit. Ek is nie bereid om verder te sê wat ek luister nie. Wel, ek dink jy het genoeg gesê. En Steve Hofmeyr het 'n baie mooi stem. Woody, die man in pype. Hy het 'n baie mooi stem. Hy het regtig vir my 'n baie mooi stem. He can actually sing. Politics is questionable vir my. Obviously stem baie mense met hom saam, maar ja, Steve was eintlik ook baie liberaal back in the day. As jy gaan kyk na sy ou onderhoude op Dis So Dit Is, daai show. Hy het opgestaan vir gays. Daar's 'n onderhoud waar hy spesifiek en ek maak nie die kak op nie. Want hy kan my sue. Daar was letterlik 'n onderhoud waar hy so half positief gepraat het oor die molwe. En ek kan nie onthou of dit was oor gay troues of so iets, maar hy was en ek het na die onderhoud gekyk destyds en gedink, "Wow." Miskien was sy haarkapper. Miskien was sy haarkapper gay. Ja. Hannon was Hannon toe al 'n ding. Mal oor Hannon ook, maar hy sing nie. Maar nee, so ja, nee, dit is nogie. Ja, almal sing. As jy weet jy fokke sing ook deesdae. Almal sing. Jy het regtig jou vinger in elke paai. Dink jy so? Ja. Ek is nog nie so arm dat ek 'n podcast wil begin nie, maar dit sal seker binnekort gebeur. Nee, hierdie is baie lekker. Ek wil podcast. Ek dink podcast is great want jy kan vloek en jy kan regtig nogals. Ek het wille goed gesê in hierdie onderhoud. Maar ja, daar's nie 'n kanaal wat vir jou gaan. Daar's geen kanaal wat hierdie gaan toelaat nie. Geen kanaal sal hierdie onderhoud uitsaai nie. So dit is fantasties dat daar so 'n platform is. Al kyk net 3 mense. Sien dit's nou 1 meer geraak. Ek het vroeër gesê 2. Kyk vir jou. Nie vir my nie. Almal is soos wie sê. Nee, dis te lank. Mense kyk dit 60 sekonde klips. Hierdie is al fucking uur. Daai man slaap. Hy's letterlik hy's tegnisie wat aan die slaap is. Daai mense daar agter die ry, hulle slaap.
Niemand is meer wakker nie. Vir wie die fok praat ons? Ja. Hulle gaan nie eens weet hulle gaan nie weet wanneer om af te sit nie. Maar Hallo, word wakker! Okay. ek het flippend lekker gesels met jou. Ek dink ons kan nog vir ure Ek het aanhou. nogals baie gepraat. Ek dink is omdat ek my Vyvanse gedrink het voor ek hierdie onderhoud gedoen het. Ag wel. Vyvanse is my ADHD medikasie. Okay. En as ek dit op die regte tyd drink, dan is ek Dan is jy dan is ek 'n unstoppable. stoomroller. Jy het Okay. nie een woord gesê in hierdie onderhoud nie. Maar dit gaan nie oor my nie. Nee, ek weet dit gaan nie oor jou nie, maar nou gaan die comments sê, "Fok, laat hom praat." Ek kon nie. Ek het ek wil net ook sê hierdie is 'n energiedrankie. Hierdie is 'n energiedrankie en ek het Vyvanse. En ek het op pad hiernatoe Powerade gehad. Overdose. So fok ek Bas, ons kan nog vir 3 ure chat. Ja. Hulle kan nog verder slaap as hulle sou wou. 'n Kleintjie dood aan iemand wat 'n onderhoud voer en dan die gas onderbreek. Maar dit gaan eintlik oor Ek is so. Is dit jy? Ja, dis hoe ek onderhoude doen. Ek voel 'n fok. Ek nooi eintlik ek nooi die bekendes sodat hulle vir my kan vra. Hulle kan luister. Want ek kan vir jou sê. Ek wil trauma dump. Ja. Okay. Ja. Lekker. Ons is nou klaar. Jy weet nou nie meer hoe te eindig nie. Dis nou baie awkward. Ons kan net groet hoor. Ja, maar ek meen kan nou nie net aanhou nie want dan wie gaan Wat kyk is vir vra nog 2 vir my? ure. Ek gee vir jou een vraag Mm. om hierdie te eindig. Wat wil jy nog altyd vir my gevra? Vir jou. Ja, ek is seker jy dink elke dag aan my. Wat wou jy nog wat is die een ding wat jy gedink het, "Sjoe, dit is te ver. Ek kan nie dit vra nie." Okay, ek het 'n vraag, maar dit gaan dalk nou weer kan wurms oopmaak. Ek sal dit kort. En dan het ons 20 minute. Sal dit kort hou? You know Wel, what? ek slaap If verder, it ons is nou klaar. If it is good content, then Ja. why not? Love a good content. Op Van Reinstorp en as kind, waar was die oomblik wat jy begin gaan het? Ek is Gay. ek hou. Hoekom vind ek Ek weet nie want dit was nie op Van Reinstorp nie. Nee, dit was ek lieg. Ek was in laerskool in 'n verhouding met 'n meisie Ja. en ek was selfs verlief op 'n meisie en ek dink in graad 11. Ja. Maar sy het gelyk soos 'n man. So ek ja, so dit het nie getel nie, dink ek. Sy was 'n vrou, maar sy het baie manlike eienskappe gehad, het ek na die tyd besef. Het jy ooit 'n tydskrif opgetel of iets en jy gevind Nicholas Lou was my sexual awakening. Fok, hy was hard. Die middelblad van die huisgenoot. Is dit? Ek kan nie sê nie. Maar dit was pragtig. Hy was mooi. Maar ek weet nie wanneer my eerste verhouding was met 'n rekenmeester van Calvinia. Fok, niks goeds kom uit Calvinia uit nie, dit kan ek jou nou sê, maar hy en ek maak 'n grap, Calvinia love julle, hou van julle vleis. Hulle het baie lekker vleis in biltong en baie nice mense. Ek is so versigtig. So ja, nee, my eerste kerel was in graad 11 en dit was by 'n ATKV regisseurskursus in Calvinia. Hier is die gayste fucking storie. Eerste vry. Want ek het die Grindr gehad, dit was my eerste vry. Is Grindr toe dan? Nee, ek dink dit was Mixit. En ek onthou ek het die ouetjie se nommer gaan vra. Ek het sy nommer gaan vra. Ek was braaf. Ek was nog nooit. En ek onthou, maar wie is die hartseer? Ons kan nie meer eindig. Ek onthou ek het sy nommer gaan vra. En ek het vir hom gesê ek wil ook eendag 'n rekenmeester word. Want ek kon nie vir hom sê ek soek sy nommer omdat ek iets wil suig nie. Jy moet so half net sê ek soek jou nommer want ek wil vra oor jou loopbaan. Jy kom shadow. Ja, ek wil kom shadow. En toe WhatsApp, want ons het daai hele kursus mekaar geaai. Letterlik, dit was meer intiem as seks. Ja. Dis regtig, dit was so intiem, ons mekaar die hele tyd net geaai. En toe het ons ons het mekaar invite op Mixit. En toe sê ek vir hom ek soek regtig jou nommer vir jou werk en toe sê nee, hy weet. En toe toe ons net aanhou praat en toe hy my vra om sy kerel te wees, het ek gehuil. Want toe besef ek moet nou kies tussen die liefde of die hel. Dis hoe fucked up my brein was. Want dis die tipe goed wat ek gehoor het as kind. Jy kan nie ook daar was mense wat gesê het jy kan gay wees, moenie nie act nie. Moenie nie act daarop nie. Moenie nie die gay lewe leef nie. Jy kan gay wees, maar jy moet maar sy die baat bly. Maar gaan. Jy moet maar non word of iets. Snou maar af. Transition. So nee, dat mense het so half jy kan gay wees, jy moet dit net nie uitleef nie.
So toe hy vir my vra om sy kerel te wees, was ek vir 3 sekondes was daar vlinders en toe begin ek huil. Want toe gaan ek, as ek net vir hom sê ja, dan kies ek die hel bo die liefde. En toe kies ek die liefde. Amazing. And I've never looked back. Want Kies altyd die liefde. Dis nou 'n mooi ding om mee af te sluit. ja, Kies altyd die liefde. kies die liefde. Kies die liefde en ook glo wat jy wil, solank jy niemand seermaak nie. Dit is waarin ek glo. Mense vra dikwels waarin glo ek? Glo in deernis en ek glo in moet net niemand seermaak nie. Verder kan nie. Of maak die seer wat jou seermaak, dis ook iets waarin ek glo. Amandla. Okay. Bye. Julle kan maar wakker word, ons is klaar, hoor.